Goeiedag, Yeshua leer ons bid. Vader, gee ons vandag ons daaglikse brood. En dis my gebed dat Papa God vir ons sy vars manna uit sy troonkamer sal gee, soos wat Yeshua ons geleer het bid, dat Vader vir ons daardie vars manna sal gee. So Papa Vader het vir ons 'n wapenrusting wat ons kan aantrek, want ons wat Yeshua aanvaar as ons verlosser en saligmaker het nodig om te weet, ons is in 'n oorlog. Ons is in 'n oorlog. En Paulus sê in Efesiërs 6 vers 13 tot 15, daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Ek herhaal, staande kan bly. En dan sê hy vers 14, staan dan vas, staan vas, julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. So die derde wapenrusting van Yotevaweh is die skoene. Nou, 'n Romeinse soldaat het swaar sandale gedra met spykers aan die onderkant van die sole. En dit het die soldaat van vasdrapplek, standvastige staanplek verseker, sodat hy effektief sy krag kon inspan as 'n mag, 'n invloed teen die vyand en sodat hy staande kon bly. En ons het gesien die prentjie wat Abba Vader hier vir ons skilder is dat ons moet weet dat Yeshua vir my en jou gesterf het. En dit het vrede met Abba Vader gebring. Dit is wat ons laat staande bly. Yeshua sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. So ons kan Abba Vader raadpleeg oor enige iets, ons kan sy troonkamer nader, en hy wil saam met ons wandel in intimiteit, en saam met ons, ook wanneer ons in die battles is hy saam met ons daarso. Maar hoor gou, Efesiërs 6 vers 15 sê, as skoene aan julle voete, ons kry die skoene as wapenrusting, as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Die King James sê, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Nou, shod in Grieks is hypodio, wat beteken om onder jouself te bind, om onder jouself te bind. Amper soos wat 'n hoefsmid hoefeisters vir 'n perd aansit. Prakties, dink daaroor, hoekom kry 'n perd 'n hoefeister of 'n perdeskoen? 'n hoefeister of 'n perdeskoen is daar vir die perd se beskerming, en 'n perdeskoen is daar om die werkverrigting van die perd te verbeter. Hoor gou, Abba Vader gee vir ons skoene in sy wapenrusting, nommerpas, sodat ons kan vas staan. Hy sal ons beskerm, hy is met ons, en om te loop saam met hom, om sodoende in die doel te stap, wat hy nog altyd vir ons het. En dit laat my dink aan 2 Konings 6 vers 15 tot 17 wat sê, toe die dienaar van Elisa een oggend vroeg opstaan en uitgaan, was daar 'n leer met perde en strydwaans rondom die stad. En Elisa se dienaar sê toe vir hom, ag my heer, hoe sal ons maak? Maar Elisa antwoord, vrees nie, want die wat by ons is meer as wat by hulle is. En Elisa het gebid en gesê, Vader, open tog my dienaar se oë, dat hy kan sien. En Abba Vader het die oë van sy dienaar geopen, dat hy kon sien, en die woord sê, met eens was die berg vol perde en waans van vuur rondom Elisa. En net so kan ek en jy vas staan, al voel dit asof die vyand reg rondom ons is. Ek en jy kan vas staan vandag en weet, Abba Vader is vir ons. Hy veg die geveg vir ons. Volger van Yeshua weet, Abba Vader is aan jou kant, om jou ook te verdedig. My ouma se gunsteling teksvers was Romeine 8 vers 31 wat sê, as Yotevaweh vir ons is, wie kan teen ons wees? En dan sê Romeine 8 vers 38 tot 39 sê verder, want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van Yotevaweh wat daar in Yeshua Messias is nie. Jy sien, dit is hierdie soort besef wat ons sal laat vasstaan in die tye wanneer dit rof gaan, in die oorlog. Dis wat ons laat vasstaan teen die aanslagte van die vyand.
Wat laat 'n soldaat staan in 'n oorlog? Dink daaroor. Wat laat 'n soldaat bly staan in 'n oorlog? As hy weet daar's 'n hele weermag agter hom. Nie een soldaat is gereed om aan oorlog deel te neem as hy nie seker is van die mag agter hom nie. Net so kan ek en jy weet, Abba Vader se mag en hele koninkryk is agter ons. En daarom hoef ons nie te vrees nie. Ons doel is om die evangelie van vrede uit te dra met die wete ons kan vas staan en standpunt inneem, want ons weet wie agter ons staan en wat se mag en krag agter ons is, die koninkryk van lig, die koninkryk van Yeshua. Jy sien, dis die selfvertroue wat maak dat jy in 'n leeukuil staande bly, of dapper soos Dawid na Goliat toe stap in die stryd, vol vertroue in die krag wat vir my en jou voorsien word. Hierin is die waarheid wat ons daagliks behoort uit te leef, wat opgesluit is, naamlik dat ons 'n standvastige staanplek in ons verlosser gevind het. Het jy die skoene van bereidheid vir die evangelie van vrede aan jou voete? Beleef hoe jy persoonlik geestelik ontwikkel, terwyl jy daagliks vas bly staan, en hoe jou getuienis van Yeshua, jou verlosser, jou en ander mense se lewens drasties verander. In Handelinge 4 vers 29 tot 31 sien ons hoe Petrus en Johannes vas bly staan het met die skoene van die wapenrusting wat Abba Vader vir hulle gegee het voor die Joodse raad. En hoe Petrus en Johannes bid, waar hulle sê, en nou Vader, let op hierdie Joodse raad se dreigemente en gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord, gee vir ons, vir u diensknegte, om met alle vrymoedigheid u woord te spreek, deurdat u hand uitstrek tot genesing en tekens en wonders, deur die naam van die heilige kind Yeshua Messias. So hoor gou wat gebeur toe in vers 31, want Petrus en Johannes bid hierdie gebed, en dan sê dat vers 31, en toe hulle gebid het, is die plek geskit waar hulle saam was, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees, en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Mag ek en jy mag ons die skoene aantrek van die wapenrusting van Yotewawai, en mag ons met vrymoedigheid die evangelie van vrede gaan verkondig, en weet, die koninkryk van God is agter jou. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord, dankie vir die liefde. Vader, ons wil die skoene aantrek, die skoene en dat ons sal vas staan met die wete U is met ons. Dankie vir U liefde, dankie vir U goedheid. Ek bid dit alles in Yeshua se naam, die seun van Yotewawai. Amen. Shalom.